Psalm 83. Een lied. Een psalm van Asaf. O God, hou in die stil nie. Swyg nie en rus nie, o God. Want kyk, die vijande maak rumoer en die haters steek die hoof op. Teen die volk smee hulle listige plan en hou onder mekaar raad teen die verborgenis. Hulle sê, kom laat ons hulle vernietig, dat hulle geen volk meer is nie, sodat aan die naam van Israel nie meer gedink word nie. Want hulle het van harte saam raad gehou. Teen u sluit hulle 'n verbond. Die tente van Edom en die Ismaelite, Moab en die Hagareners, Gebal en Ammon en Amalek, Filistia saam met die inwoners van Tyrus. Ook het Assur by hulle aangesluit. Hulle is 'n arm vir die kinders van Lot. Sela. Maak met hulle soos met Midian, soos met Sisera, soos met Jabin by die spruit Kison. Hulle is verdelg by Endor. Hulle het mis geword vir die grond. Maak hulle hulle edeles, soos Oreb en Seeb, en al hulle vorste soos Seba en Salmina, wat sê, laat ons die woninge van God vir ons in besit neem. My God, maak hulle soos strooi, soos stoppels voor die wind, soos vuur wat die bos verbrand, en soos die vlam wat berge aan die brand steek. Vervolg hulle so met die storm en verskrik hulle met die stormwind. Oordek hulle aangesig met skande, dat hulle u naam kan soek, o Here. Laat hulle beskaam staan en verskrik wees vir ewig, en laat hulle rooi van skaamte word en omkom, sodat hulle kan weet dat u, wie se naam Here is, alleen die Allerhoogste is, oor die hele aarde.